Goeiemôre gemeenskap van gelowiges, dit is vandag Dinsdag die 8de April 2025. Hierdie week gesels ons oor Jesus die verwonde geneeser met die oog op die Paas-sangdiens van die komende naweek. Volgende lees ons uit 1 Petrus 2 vers 18 tot 24. Bediendes, onderwerp julle met die nodige ontzag aan julle werkgewers, of hulle nou goedhartig en vriendelik is of onredelik. Dit is genade as iemand die pyn van onverdiende lyding verduur, omdat hy aan God getrou wil wees. As julle gestraf word wanneer julle oortree het, watter verdienste is daarin as julle dit verdra? Maar om lyding te verdra wanneer julle goed doen, dit is genade van God. Juis hiervoor is julle ook geroep, omdat Christus self vir julle gelei en so vir julle 'n voorbeeld gestel het, sodat julle in sy voetspore kan volg. Hy het geen sonde gedoen nie, en uit sy mond het daar nooit 'n leuen gekom nie. Toe hy beledig is, het hy nie terugbeklei nie. Toe hy gelei het, het hy nie gedreig nie. Maar alles oorgelaat aan hom wat regverdig oordeel. Hy het self ons sondes in sy liggaam aan die kruis gedra. Daardeur is ons vir die sondes dood, en kan ons lewe in gehoorsaamheid aan die wil van God. Deur sy wonde is julle genees. Nou, Petrus skryf eintlik 'n baie praktiese brief aan die algemene kerk van sy tyd. En hy sê eintlik vir hulle, as hulle nie met genade deur werkgewers hanteer word nie, kan hulle self vertroos met die feit dat dit genade is as iemand, omdat hy met God rekening hou, onregverdige lyding verduur. En dis iets wat ons ook nie so maklik hoor nie, want ons soek regverdigheid en billikheid. Ons wil ook in hierdie lewe ervaar, nie eers later nie. En dit gaan eintlik meer oor net die ervaring van regverdigheid en billikheid van wat ons wil hê. Dit gaan vir Petrus om die ervaring wat ander mense van God het in hulle kontak met ons. En dis waarom onregverdige lyding verkiesliker is as die versoeking om iemand anders in eie munt terug te betaal. En die enigste voorbeeld wat ons in ons werksverhoudinge en die Christelike gemeenskap in Hebrea in die wêreld kan en mag najag, is dan die voorbeeld van Jesus Christus. Hy het vir ons 'n voorbeeld nagelaat wat ons moet navolg, 'n voorbeeld van lyding ter wille van. En dan moet ons in sy voetspore wil volg. Interessant dat Petrus in hierdie gedeelte dan nou eintlik Jesaja 53 se skets van die lydende diensknegt van die Here net so op Christus toepas. Dis eintlik hier waar ons sien hoe die Ou en die Nuwe Testament by mekaar kom, wanneer mense soos Paulus en soos Petrus telkens die Ou Testament aanhaal en dit op Jesus van toepassing maak. En dan lig hy 4 kenmerke van Jesus se reaksie op lyding uit, en hy gebruik dit vir ons as 'n aansporing om te sê, so moet julle optree, so moet dit met wysheid gedoen word. En dan sê hy ook hoekom, hy sê, hy het nie sonde gedoen nie, hy het nie bedrog gepleeg nie, hy het nie teruggeskel nie, hy het nie gedreig nie. Met hierdie optrede wil hy eintlik vir ons sê, dat daar 'n spesifieke kenmerk moet wees aan hoe jy optree. En hy wil eintlik sê ook hoekom. Hy sê, want Jesus het homself aan God toevertrou wat regverdig oordeel. Nie jy nie, Jesus. Hy het ons sondes aan die kruishout gedra, sodat ons vir geregtigheid kan leef. Hy sterf met ons sondes op hom aan die kruis vir ons. En dit beteken dat hy daardeur wil sê, maar onthou, vir jou geregtigheid het dit klaar gebeur, dit is nie in jou hande om dit te probeer doen nie. Hy het ons genees deur sy verwonding. En dit is nogal 'n interessante ding, 'n mens moet dalk mooi gaan kyk weer na hoeveel bloed Jesus moes gee, sy alles moes gee, hoe sy verwonding dieper lê as net uiterlike wonde.
Hy het ons na God toe laat terugkeer, want vooral wat hy vir die disippels geleer het gewys hoe ons met God 'n verhouding moet hê. En dit moet dan jou doel wees in enige onregverdige lyding, hoe moeilik dit ook al is. Want as ons so transformerend optree, bedoelende, jy tree reg op, dan stuur jy die boodskap uit, maar ek is iemand wat my pad loop, soos wat Jesus dit vir my gewys het. En mense sal dit raak sien. Here, gee ons vandag die moed om te doen wat U sou doen, om stil te bly soms, om reg op te tree, maar in alles, om U te volg. Amen.